Goeiemôre. Ons tekstgedeelte vir oggend is Markus 11 en die gedeelte is van vers 1 tot en met vers 11. Ek wil net die eerste gedeelte vir julle lees. Daar staan van vers 1, toe hulle na by Jerusalem kom by Betfage en Betanië op die Olijfberg, stuur Jesus twee van sy disciples en sê vir hulle, gaan na die dorpie toe reg voor julle en net soos julle inkom sal daar 'n jong donkie vasgemaak kry. Geen mens het nog op hom gerei nie. Maak hom los en bring hom hier. En soos wat hierdie gedeelte lees, is dit dat die Here dan ook sê, dat as iemand navraag sou doen, oor hoekom julle die donkie neem, sê dan dat Jesus hom wil gebruik, en dan beleef mense hierdie lofsange, wanneer Jesus op die donkie Jerusalem inkom, hoe die skare om loof, met die woorde prys om, loof om, wat in die naam van die Here kom. Gemeente, as 'n mens vanoggend stil raak, dan besef ons dat ons by die laaste leidingssondag van hierdie jaar is. Die week wat nou voorlê, is eintlik 'n moeilike week vir Christus gewees, omdat dit ook die hoogtepunt van sy leiding was. Dit was hierdie week wat hy verraai is, dis hierdie week waar hy dan ook gevange geneem is, waar hy gegeesel is, en waar hy dan verhoor is en tereggestel is, en dan ook Vrydag waar ons sy kruisdood dan ook herdenk. Ek denk as een mens terugkyk, of vorentoe kyk na die week wat kom, dan is ons baie bewus van Christus wat gekom het as redder, as verlosser na hierdie wêreld, en dat ons besef dat in Christus die Here vir ons kom vryspreek het. Dat in Christus die Here vir ons die geleentheid gee om hom te kan erken as die Messias, as die verlosser oor ons lewe. Vir ons wat in die Nuwe Testamentiese tyd leef, weet ons nou natuurlik dat dit nie by Vrydag gestop het nie, maar daar was ook 'n Paassondag. Daar was ook 'n opstanding uit die dood, waar die Here vir ons die dood oorwin het, waar hy vir ons vrygespreek het van ons sondes, waar hy vir elkeen wat in hom glo, die voorreg gee om die ewige lewe te kan ontvang. Maar ons beleef in hierdie gedeelte dat Christus doelgerig op pad is na Jerusalem, sodat hy as die lam oor hierdie paasnaweek dan ook vir ons sou sterf, sodat daar verlossing, sodat daar redding kon kom, ook vir die wêreld. As die mens gaan kyk na die skare rondom Jesus, dan beleef ons 'n stuk opgewondenheid, daar was eintlik half 'n afwagting by hulle, en ek dink hulle het vir Jesus gesien as die bevryder, wat gekom het om die Israeliete te bevry uit die mag van die Romeine. Daar was meer as net die feit dat hy die Messias was, maar hy was ook 'n politieke verlosser in hulle oë, hy wat hulle so bevry het van hierdie juk en hierdie swaar kry waaronder hulle gaan. En dan is dit dat Jesus eindelijk vir ons kom herinner om te sê, hy het nie gekom met mag en met kracht nie. Hy het nie gekom as 'n politieke bevryder in ons lewe nie. Maar hy het gekom as verlosser van hierdie wêreld, as die Messias, as die Christus wat sy lewe kom aflê vir sy kinders. Dit is baie interessant in hierdie verhaal dat daar twee dinge is wat vir ons dit juist wil bevestig. Die eerste is die route wat Jesus vanaf die Olijfberg volg na Jerusalem. Dit was die presiese route wat die lammers aangejaag was, wat geslag sou geword het vir die Paasfees. En daardeur is dit dat die Here eintlik al simbolies vir ons kom wys daarop deur te sê, dat hy gekom het as die paaslam, hy wat gekom het om sy lewe vir ons te kom gee, sodat daar verlossing en redding kon kom. Die tweede gedagte natuurlik is dat hy met 'n donkie die stad in beweeg. Dat 'n donkie gewoonlik 'n dier was van vrede, 'n perd was 'n oorlogsvoertuig, deur generaals en bevelvoerders gebruik was. Maar Christus wat op 'n donkie kom, wat vertel van dat hy gekom het om vrede te bring, dat dit getuig van sy nederigheid, maar gekom het om te sê, deur my sou daar vir julle verlossing kom, omdat hy die redder
omdat hy die verlosser is van hierdie wêreld. Baie mense sal natuurlik ook sê die feit dat Christus op 'n donkie gery het, dui op een fout, dit wys ook daarop dat hy niks gehad het nie, maar dat hy vir ons gesê het, beywer julle vir die koninkryk van God. En ek dink dis belangrik dat ons ook ons lewe aan die Here mag toewy en dat ons die koninkryk van God mag soek, dat ons reg mag leef in die oë van die Here, dat ons tot geloof en tot bekering in Christus kom en dan ontdek hoe dat die Here alles vir ons verander en hoe God in ons lewe dikwels kom ingryp en voorsien. Daarom mag jy ook in hierdie Sondag voor die Paasnaweek mag jy regtig die Here se liefde leer ken. Mag jy ook soek na sy wil vir jou lewe. Mag jy in hierdie tyd vra, Here, help my om te leer om soos U te wees en U wil te soek ook vir hierdie lewe. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U gekom het as verlosser na hierdie wêreld en dankie dat ons in U, Here, ook verlossing en vrede mag ervaar. Amen.